Hi julle. Ek voel vandag lus vir 'n challenge, 'n cookie challenge. Ek wil kyk hoe vinnig ek 'n cookie van my voorkop tot in my mond kan kry met net my gesigspiere. As julle wil deelneem, is julle meer as welkom. Dit kan enige cookie wees. Is julle reg? Hier gaan ons. As my planne nie uitwerk nie, dan raak ek sommer gou frustreerd. En as ek frustreerd raak, dan is alles om my sommer sleg. Miskien het jy al stak gevoel in frustrasie. Dalk nie oor 'n koekie wat nie in jou mond wil kom nie, maar dalk oor iets wat jy wou reg kry, maar jy kon nie. Of dalk omdat jy gedink het iemand anders gaan iets doen, maar hulle het nie. Om stak te wees met frustrasie is niks lekker nie. Maar gelukkig is daar 'n manier hoe ons onsself kan loswriemel daarvan. Wil julle weet hoe? Met die hulp van die Here. In die boek van Lukas lees ons 'n storie wat Jesus self vertel het van twee boeties wat elkeen op hulle eie maniere planne gehad het wat nie uitgewerk het nie. En hulle het so stak geraak met frustrasie. Die goeie nuus is dat een van die boeties kon ontsnap van sy frustrasie. Die slegte nuus is dat die ander boetie nie het nie. Die boetie wat homself nie kon losvriemel van sy frustrasie nie, het gekies om nie die Here se hulp te vra nie en op sy eie te probeer loskom. Die boetie wat wel kon aanstak kom van sy frustrasie, het dit reg gekry om die Here te vra vir hulp. Die geheime plan van hierdie boetie was dat hy kon loskom omdat hy vry kon wees om die Here te vra om hom te help. Hy moes net die Here se liefde aanvaar. As jy weer frustreerd is, omdat iets wat jy beplan het voor nie gebeur het nie, kan jy loskom om met die Here daaroor te praat. Of om te sê dit pla jou en dat dit nie lekker is nie. En die Here sal jou lief hê, al voel jy so sleg. So, voor ek julle weer sien, as jy weer frustreerd is, kan jy met die Here praat en sê, Here, help my om te ontsnap en los te wriemel uit hierdie frustrasie. Sien julle volgende keer.